Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Hallo weer en welkom hierso by ons oordeenkings. Ons kyk vandag weer eens nog na Jakobus en ons is nog steeds by die eerste hoofstuk en ons kyk vandag na vers 22 en hoor hoe kragtig is hierdie. Dit sê, julle moet mense word wat doen wat die woord sê. Moet dit nie net aanhoor nie, dan bedrieg julle jouself. Nou, wanneer ek en jy die Bybel lees of kerk toe gaan en 'n klein groep sit of selfs net by 'n funksie is of selfs hierso vandag waar jy hierdie videoklip kyk, is dit belangrik dat ek en jy nie net sal hoor wat die woord sê nie. Jy sien, ons hoor die woord. Ons hoor die woord deur die Bybel, deur klein groep, deur kerk, deur oor die goed, by funksies. Ons hoor baie keer die woord. Maar die groot vraag natuurlik is wat Jakobus vandag vir ons kom sê. Ek en jy moet nie net hoor nie, maar ek en jy moet ook doen na dit wat ons gehoor het. Ek en jy moet toepas dit wat ons gehoor het. En jy sien, dis baie keer waar ons kort kom. Ek beleef baie keer as ons iets hoor dan voel ons goed en dit sis ons gewete, maar ons gaan doen dit dan nie, ons leef dan nie verder nie. En ek wil jou vandag vra, en ek dink dis presies wat hierdie skrif ons mee uitdaag, is om te begin doen en begin toepas dit wat ek en jy hoor. Dit wat ek en jy hoor in die skrif, dit wat ek en jy hoor in die kerk of in klein groep of in 'n gesprek of in 'n funksie of in 'n videoklip, dat ek en jy dit sal begin uitleef. Jy sien, dis soos 'n ouer wat vir 'n kind raad gee. Die raad gaan net werk as die kind dit toepas. As die kind nie daarvoor luister nie, as hy net sy eie pad gaan, gaan daai raad wat die ouer gee nie werk nie of geen effek op hom hê nie of haar hê nie. So natuurlik daar waar ek en jy sit, ons is God se kinders. God praat met ons. Die vraag is, gaan ons hoor en gaan ons reageer? Ek wil jou uitnooi. Kom ons begin mense wees wat reageer. Kom ons wees mense wat doen. Want sodoende gaan die mense ook natuurlik sien wie ons is en wie se kinders ons natuurlik ook is. Kom ons bid dit ook vandag saam. Here, baie dankie dat ons net U kan hê wat ons God is. Here, U is so goed, U is so almagtig. En Here, ons hoor U op soveel vlakke met ons praat. Op soveel verskillende plekke. Maar Here, mag het nie net leefwoorde wees nie, maar mag het goed wees wat ons begin toepas in ons harte en ons gees. En mag het goed wees dat ons dan begin uitleef, deur ons verhoudings, deur ons werk, deur ons sosiale lewe en ons finansies. Here, mag hierdie goed dan sigbaar word in ons lewe. En wanneer ons dit toepas, wanneer ons dit doen, Here, mag U ons dan natuurlik ook help, dat ons sal aanhou met dit doen. Here, mag ons nie net mense wees wat hoor nie, maar mag ons ook doeners wees. Mag ons ook mense wees wat dit uitleef, Here. En dan mag mense, ander mense dan, deur ons dade dan sien hoe goed U is natuurlik. Dankie Here daarvoor. Dankie dat ons dit kan bid en vra. Ons doen dit net in Jesus naam vandag. Amen. Dankie dat jy vandag hier so was saam met ons. Geniet jou dag verder.